Ek staan vandag hierso by 'n suiping hier in die noordelike grens van die Sentraal Kalahari. Ek kyk nogal bietjie rond, want ons het gister leeuspore en olifantspore gekry. En terwyl ek hier staan, het ek begin dink oor ons wegbreek. Daar seker goed wat vir my uitgestaan het en die groot ding was, vir 'n oomblik was ons as gesin weg van dit wat ons lewens kompliseer. Weg van die selfone, die e-posse en die afsprake en die gejaagdheid van die lewe. En vir 'n oomblik kon ons net saam met mekaar rondom 'n kampvuur sit en gesels. Net luister na die geknetter van die vuur. Ek kom by 'n suiping sit en ons kan luister hoe die natuur vir ons letterlik fluister. Ek kon saam met my seuntjie in die veld loop. Ek kon saam met my dogtertjie sit en die wonderlikheid van die natuur en die skepping bespreek. En toe besef ek net weer dat ons as mense dikwels ons verhoudings kompliseer. Ons as gesin het net weer besef, ons is lief vir mekaar, ons gee om vir mekaar en ons is bereid om opofferings te maak vir mekaar. As 'n mens luister na die bergprediking, is daar eenvoudige reëls wat 'n mens op jou verhoudings kan toepas. Behandel ander mense soos jy self behandel wil word. As iemand jou op die een wang slaan, bied ook die ander een aan. 'n Boom word in sy vrugte geken en so kan ek aan en aan gaan. Julle almal ken daardie reëls. Maar in daardie eenvoud lê die kernwaardes wat nodig is vir verhoudings. En dikwels het ek en jy dalk soos hierdie 'n wegbreek nodig, sodat ons vir 'n oomblik net sal besef wat is belangrik. Mag jy in jou verhouding met jou man of jou vrou of jou kinders net vir 'n oomblik weer die eenvoudige reëls toepas van ons geloof. Want dan sal jy die vrugte daarvan pluk. Kom ons hou op om ons verhouding te probeer kompliseer en terug te gaan net na die eenvoud wat saak maak. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat ons vanoggend tot U kan bid en met U kan praat. Dat ons kan deel wees van 'n geloofsfamilie en dat ons mag weet dat U vir ons omgee en dat ons U kinders is. Here, maar wil U gee dat ons sal erns maak met ons verhoudings. Ons verhouding met ons eggenote, met ons kinders, met ons familie, met ons kollegas by die werk. En dat ons net weer sal besef dat in die eenvoud lê die kernwaardes. Want ons is so geneig om ons verhoudings te kompliseer. Help ons om weer net te besef wat dit beteken om te vergewe, om die minste te wees, om te dien en te respekteer. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by Kerk Aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie. Want dalk is daar iemand daar buite wat net nodig het om te besef dat hy nie sy verhouding so moet kompliseer met al die dinge in die gejaagdheid van hierdie lewe nie, maar dat 'n mens net kan fokus op die eenvoud en iets van die kernwaardes weer raak sien in jou verhoudings. Tot 'n volgende keer.